Asai, goeiemôre Live FM familie. Jy luister na die goeie lewe saam met Kobus Mostert hier op Live FM 100.6 in die Kosh area en 98.1 in Potchefstroom. So, jy kan vir ons luister op ons webtuiste www.livefm.co.za en dan kan jy, as jy nog nie ons app het nie, dis baie gerieflik, gaan kyk na hom, gaan download hom. As jy op die website gaan, op ons webtuiste gaan, is daar instruksies wat jy kan volg om hom te download, gaan download hom, is baie gelieflik. En dan, as jy 'n gebedsversoek het, jy het 'n testimony wat jy wil deel, jy wil net 'n bietjie gesels, jy wil uitreik na ons hier by Live FM, is jy meer as welkom om ons te WhatsApp. Jy kan ons WhatsApp op 066 5166917, dis 066 5166917 en dan is ons op verskeie media platforme, sosiale media platforme, so gaan like, subscribe, follow, share, comment, allerlei lekker dinge. Ons is op Facebook, Instagram, TikTok en YouTube. So, ons is officially hier, dit is die 6de Januarie 2026, eerste werkweek. Ek dink is die eerste werkweek hierdie week vir meeste van die mense. Almal het gister oopgemaak, die 5de Januarie, ons het gister oopgemaak weer voluit aan die gang en dit is my crazy. Dit is letterlik, jy het so vinnig gerus, dis 'n 2 weke, 3 weke rus. Dis lekker, jy is in jou eie gedagtes, jy vertrou die Here, jy het bidtyd, jy spandeer tyd saam met familie en saam met die Here. En boom, gister, daar gaan jy. Ja, hardloop, vol stome. Daar was nie eers tyd nie. Ons is nie soos diesel engines nie. Ek sê altyd, ja manne, ek is soos diesel engine. Laat ek net 'n bietjie opwarm. Yes, en dan kan ons hardloop in die long term. Gaan ons daar wees. Maar die ouens wil dadelik hardloop, dadelik gedoen en dis amazing, is goed. Ons prys die Here. Ons is besig. Ons prys die Here dat dinge aan die gang is. En ek's excited. Ek's excited vir hierdie jaar, ek is excited vir wat die Here gaan doen in en deur ons dorp. As ek dink aan Klersdorp, Potch, ek is so excited om te sien wat die Here gaan doen. Daar's shifts wat gebeur en ek is regtig opgewonde. So vanoggend gaan ons bietjie gesels oor 2026. Julle kan onthou, laasweek het ons gesels, as jy gemis het laasweek, gaan asseblief op Spotify, tik in Live FM, gaan op Live FM se page en gaan tik in die goeie lewe, gaan luister na ons nuwejaarsvoorneme, gesprek wat ons gehad het, show wat ek gehad het laasweek, bitter belangrik, gaan luister daarna en dit gaan ons opset vir die res van die jaar. So ons gaan 'n bietjie vandag praat oor 2026. Wat is ons doel? Ons gaan net so 'n bietjie unpack, bietjie net gesels rondom dit en ek's excited. So, ons gaan vinnig in 'n breek in, gryp 'n koffietjie. Wees gemaklik. Ons gaan lekker saam gesels vandag. Asai, welkom terug. As jy nou net ingeskakel het, jy luister na die goeie lewe saam met Kobus Mostert hier op Live FM 100.6 in die Kosh area en 98.1 in Potchefstroom. So, as jy luister vanoggend, as jy ingeskakel is vanoggend, wil ek net vir jou sê, daar's 'n rede dat jy moet luister, daar's 'n rede dat jy hierso is vanoggend, dat jy saam met ons kuier vanoggend. En in hierdie oomblik wil ek sommer net vir jou vra, maak jou hart oop, maak jou gedagtes oop, maak jou gedagtes skoon en sê, Here, dankie dat U vandag vir my iets reveal deur hierdie program. Deur dit wat ek luister vanoggend, Here, dankie dat U iets moet raak luister vanoggend. Ek sê baie kere dat ons moenie dink aan dis Kobus wat praat vanoggend nie. Van julle ken my, van julle weet van my, wat ook al. Moenie my gesig sien vanoggend as ek praat nie, maar sê, Here, verraag net U hart hoor, wil U stem hoor vanoggend. Heilige Gees, dankie dat U in my hart kom werk. Dankie dat U iets stir in my hart vanoggend. Dankie dat U deur Kobus praat vanoggend. En daar is dalk ietsie wat jy moet raak luister vanoggend. As jy luister, ek sê altyd, is nie per toeval dat jy luister nie. Ek glo nie noodwendig en toevallig nie, maar daar is nie per toeval nie, die Here wil iets vir jou sê vanoggend, hy wil iets by jou kom wakker maak vanoggend, so laat hom toe om te kom wakker maak, en maak jou hart oop en jou gedagtes oop, dat ons lekker saam gesels vanoggend. So, ons gaan 'n bietjie praat oor 2026, so laasweek, ek gaan so 'n bietjie recap, net 'n baie vinnig kort recap gee, so laasweek het ons gesels oor nuwejaarsvoorneme, ons het ook gesê dat, ons gaan nie nuwejaarsvoorneme doen, ons gaan so 'n bietjie anders te doen, so ons gaan 3 habits kies, wat fokus op siel, gees en liggaam.
een en elk, ons gaan dit fokus, ons gaan lock in op daai goedjies. Ons gaan 'n bucket list eerder maak wat ons wil doen, so ons wenslysie vir 2026, dat ek wil hierdie doen, ek wil daai ding doen, ek dink ons wil Gold City toe gaan, ons wil ergens ons kop in 'n haai se mond, ek kan nie onthou wat dit was nie, maar anyways, so ons wil lekker goedjies doen, so jou bucket list is jou wenslysie is daar, as ons nie daarby uitkom nie, is nie die einde van die wêreld, ons gaan nie sleg voel oor ons as 'n mens nie, jy gaan nie jy gaan nie sleg voel nie, so daai is 'n lekker tool om te gebruik, is 'n baie lekker tool om te gebruik, jy sit jou wenslysie daar vir 2026, dis waar jy al jou goed neerskryf, yes, ek wil Timbuktu toe, en ek wil hierdie ding doen, ek wil gaan spin in die strate van Kuruman, of wat ook al dit mag wees, alright, dis jou wenslysie, maar dan het jy 3 habits wat jy gaan op fokus op jou siel, gees en liggaam. Ek sê, kies daai 3, kies een op elke vlak, dat jy kan altyd in 'n jaar kan jy add, maar laat jy nou eers begin klein, en dan groei jy hom. So begin klein, fokus op een ding, sê ek gaan net nou daarop fokus om saam met die Here tyd te spandeer elke oggend. Gaan ek 5:30 opstaan, gaan 5:30 tot 6:00 gaan ek elke oggend saam met die Here tyd spandeer, of dalk nie elke oggend nie, kom ons begin by 4 keer 'n week. 4 uit die 7 dae gaan ek saam met die Here tyd spandeer. Net om in 'n roetine in te kom, net in daai habit in te kom. So ons moet in daai habit inkom, ons moet in daai roetine inkom. En as ek dan sien, okay, nou hierdie ding loop lekker. Alright, ek's nou al by my maand. En ek het nog nie een keer gemis nie. Dinge loop mooi en ek's excited om dit te doen, man. Dan vat jy iets ekstra by. Dan gaan jy op 'n ekstra, dan add jy aan. Ons kan altyd add, maar dit is bitter baie sleg om af te haal, want dan voel ons soos 'n failure en jy wil nie soos 'n failure voel nie, want die oomblik ek soos 'n failure begin voel, begin ek fail in al die ander goeters. En dis waar die vyand inkom. Hy kom en hy condemn ons. Hy sê, jy is nie goed genoeg nie, jy het nie goed gedoen hierdie jaar nie. Jy het hier verwagting gehad en het jy by dit uitgekom nie. Jy's 'n slegte mens. Jy's eintlik nie so cool en so oulik soos wat jy dink jy is nie. Jy's baie sleg. En dis wat hy wil doen. Hy wil kom steel, slag en verwoes. So ons kan habits in ons lewe inwerk, ons kan strategie in ons lewe inwerk om te groei. En dit moet ons mainpunt, fokuspunt wees, is groei, growth. Nou, vanoggend wil ek bietjie praat oor 2026 en julle het dit, jy weet, dis ook wat gesê het, as jy nie laasweek sinne geluister het, jy geluister hom, dan kom jy weer terug na hierdie netjie toe, maar so, wat ons nou basies gedoen het, is ons het in die tweede laaste dag van die jaar, het ons gesê, okay, ek reflect op wat ek gedoen het laas jaar, en en ek het ook gesê, ons moet 'n bietjie kyk na journaling, so ek gaan so gou vinnig, voordat ons dan nou aangaan, wil ek net 'n dingetjie sê rondom journaling, so, dit is bitter belangrik om te begin journal. Ek het begin journal en wat lekker is van journaling, is nie 'n dag stukkies wat jy invul nie. Journaling is daai jy ervaar iets vandag, jy skryf dit neer. Jy skryf goedjies neer wat die Here vir jou sê. Jy ervaar dit, jy het 'n testimony, jy het dalk vir iemand gebid en hulle is genees. Jy skryf dit neer en jy journal al die highlights. So dis nie elke liewe dag, vandag was so deur journal. Dis nie 'n diary entry nie, okay, dis 'n journal. 'n journal is as ek vat alles om wat highlights gebeur het, deur my week, deur my maand, deur my kwartaal, deur my jaar, highlight ek goeters waar die Here goed was vir my, waar ek 'n deurbraak gesien het, wat gebeur het, wat ek celebrate. Here, ek celebrate die feit dat my kind begin kruip het. En hier is wat ek ervaar het in dit. Daar's so baie kere van die Here met my praat, wanneer ek net bestuur en hy reveal goeters en dan ek skryf dit, dis daai tipe goed wat jy moet neer gaan skryf. Here, ek het 'n gloeilamp gesien en toe daar 'n liggie aangegaan, soos die lig aangaan, het daar lig in my gedagtes aangegaan, Here, en ek sien dat hier is die lig van die wêreld. Hier is die lig en ek roep my om die lig te wees en ek moenie myself onder 'n emmer gaan toemaak nie, Here, ek moet op 'n mountain top wees, Here, ek moet 'n city on a hill wees, Here, waar my lig verskyn vir die hele kamer, Here, ek moet bo wees, en Here, ek gaan myself nie meer terughou nie, en dis daai tipe goed wat jy moet neerskryf, want dan kom jy in daai situasie waar jy lig moet wees, en dan wil jy net weer onder 'n emmer inkruip, so dis goed, so jou journal is baie belangrik, so begin journal, 2026 skryf jy 2026 journal, ek het so swart enetjie, wat niks op staan nie, en ek journal net in hom, gaan skryf net in hom, journal, dis lekker, dis goed, dis baie goed vir jou, vir die einde van die jaar, om weer te reflekteer. Alright, so,
kyk na dit, kyk na journaling. So nou, ons het begin by hier is, ek evalueer my jaar, hoe hy was, ek kyk na my journal, ek kyk na daai goedjies, ek set my 3 habits op, wat ek wil doen hierdie jaar, ek besluit ek gaan 'n habit of journaling inwerk, so dis enetjie wat ek wil hê julle almal moet try doen. Dis regtig goed, probeer dit, dis regtig nie, dis regtig goed, dis goed vir jou. Onthou, die fokus is growth. Ek wil as 'n mens wil ek groei. Hierdie as ons kyk na hierdie show, die goeie lewe. Ek glo die Here wil 'n goeie lewe vir ons hê. Ek glo dit met my hele hart dat hy wil. Hy is 'n pa wat 'n goeie lewe vir ons wil hê. As ek kyk na myself en ek kyk na my dogtertjies en na my kinders, ek wil 'n goeie lewe vir hulle hê. Ek wil hê hulle moet 'n goeie lewe leef en ek wil alles in my vermoë doen om hulle te set up. Maar as hulle nie gaan opdaag na die partytjie toe nie, dan gaan dit moeilik wees. Dan gaan ons dit nie reg kry nie. Dan gaan dit nie gebeur nie. So ons moet die Here wil ons set up. Maar ons moet dissipline hê, ons moet habits inwerk, ons moet fokus op growth. Ek as mens wil groei. So, dis waar ons fokus, ons journals, ons sit habits in ons lewe, want ons wil groei vorentoe. En dan kyk ons, ek dink 2026 om af te skop hierdie week mee, is om te sê, kom ons kyk na wat is ons doel hierdie jaar, wat is ons vision? Wat is ons vision, wat is ons mission hierdie jaar 2026? Nou ek weet nie of jy nou al enetjie het nie, ek weet nie of jy nou al aan enetjie gedink het nie. Maar kom ons dink 'n bietjie aan, wat is ons vision? Wat is ons mission? Jy as 'n mens, wat is jou vision? Wat is jou mission? So ons gaan vinnig gaan bereken en dan gaan ons hom met lekker unpack en ja, 'n vision kry en 'n doel kry vir hierdie jaar. Dan sê, welkom terug as jy nou net ingeskakel het. Jy luister na die goeie lewe saam met Kobus Mostert hier op Live FM 100.6 in die Kosh area en 98.1 in Potchefstroom. So, ons is in die eerste werkweek van die jaar. Ek weet meeste van die ouens het al gister begin en soos ek gesê het, is crazy vir my, maar ons hardloop al klaar deur teen 'n baie vinnige spoed, vinnige pas. Ek dink ouens het Desember gerefresh, daar's nuwe idees, daar's nuwe ventures, daar's nuwe alles wat wil gebeur en die ouens wil hol, so dis goed, ek is opgewonde as ek daaraan dink. As jy nou net ingeskakel het, ons gesels bietjie vandag oor 2026 en net om jou so 'n bietjie te recap op wat jy gemis het, is ons het laasweek gesels rondom habits, om nuwejaars habits te create in ons lewe en ek het vanoggend net vir die breek het ek bietjie gesels oor journaling. As jy nog nie journal nie, doen jouself 'n guns, skryf jou journal en dit is nie, soos ek gesê, is nie dagstukkies dat ek elke dag inskryf nie. Deur journal, vandag het ek 2 kilometer gehardloop en ek voel regtig goed oor myself nie seker tipe goed nie. Dis highlights, dis wat die Here gedoen, wat het jy ervaar, daai woord wat jy gesê het, was dit breakthrough, daar's 'n gebed breakthrough, iets waarvoor jy vertrou het, wat deurgekom het. Jy weet, seker tipe goeders, highlights in jou lewe. Okay, 2 kilometer is dalk 'n highlight, so sorry. Maar ja, highlights, lekker goeders, van goeders. Skryf jou highlights neer sodat jy hom kan gebruik aan die einde van die jaar waar jy kan reflekteer en gaan kyk na, dis wat die Here gedoen het in my lewe. Wow, hier is amazing. Hier is wat ek gedoen het. Wow, ek het 2 kilometer gehardloop vir meer as 1 keer. Hoe cool is dit as ek al my 2 kilometers bymekaar tel vir hierdie hele jaar het ek 'n volle 20 kilometer gehardloop. Prys die koning. Alright, of wat ook al dit mag wees. Okay, so gaan journal, skryf jy goeders neer. Dit is goed om journal te hou, dit is goed om boek te hou van wat die Here doen in ons lewe. En soos ek gesê het voor die breek is dat ons goal is growth. Dit is wat ons moet doen. Ons moet fokus op hoe groei ek. Ons kan nie in 'n loops vassit nie en ek dink so baie van ons en hier is wat ek net in my gees ervaar vanoggend, is so baie van ons sit in 'n loop. Ons sit in 'n gat vas waar ons begin net groei, ons begin net dink, hierdie jaar gaan 'n ander jaar wees, hierdie jaar gaan dit goed wees, en ons begin op 'n high, maar sodra ons nie 'n fokuspunt het nie, sodra ons nie 'n strategie het nie, sodra ons mindset nie reg is nie, dan begin ons val, en ons is in 'n gat, en dan wil ons weer onsself uitkry, en dan wag ons net weer vir 2027, hierdie jaar is my jaar, hierdie jaar gaan ek dit doen, hierdie jaar gaan ek dat doen, en ek praat uit die hart vanoggend uit, en ek praat uit myself vanoggend uit, want dit was ek vir baie jare, dat hierdie jaar gaan 'n ander jaar wees, hierdie jaar is jaar, hierdie jaar is my jaar, hierdie jaar is my jaar, hierdie jaar is my jaar, en elke keer begin ek, en ek val, en ja, lewe gebeur, maar die oomblik wanneer ons onsself begin set up,
Dit is wanneer ons begin groei. So ons moet fokus op groei. Hoe groei ek as mens, my siel, gees en my liggaam? Hoe groei ek? Waartoe is my volgende ding? Waar fokus ek? Waar is my fokus? Ons kan nie blindeling skiet nie, ons moet reg skiet. Want ons is hier vir 'n mission ook. Ja, die Here het 'n individuele calling op ons elkeen se lewe, maar hy is hier so om ons elkeen op 'n mission te sit. Ons is elkeen op 'n mission waar ons moet dink aan, okay Here, wat is die volgende stap? Waartoe gaan ons? Here, wat is my doel? Hoe reik ek uit na mense? Hoe groei ek jou koninkryk? Here, ja, dit is. Ons het 'n calling, ons het 'n doel, maar ons het ook 'n general commission wat Jesus ons almal as disippels van hom af roep en sê, "Hey, gaan en maak disippels van alle nasies." So ons het 'n mission. So ons moet reg wees vir die mission. Ons moet dink aan growth. So vanoggend wil ek bietjie praat oor doel. So ek het altyd hierdie ding waar ek dink by myself. So ons het so lank terug, hele lank terug. Ek dink ek het net by die kerk in Potch aangesluit en toe doen ons 'n connect groep. 'n connect groep materiaal, connect groep reeks met die naam Restart en ons het begin by restart jou doel. Alright, so die hele konsep was dat imagine jy kon die restart button druk soos in enige speletjie wat jy gespeel het toe jy jonger was. Dink aan Super Mario Brothers. Alright, yes, ek love daai game. Maar imagine jy kan net die restart druk, jy kan van voor af begin. Jy kan net heeltemal van voor af begin. Al die goeders wat jy gedoen het, alles wat verkeerd geloop het, alles wat jy begin het wat nie deurgekom het nie, alles wat jy begin het wat jy nie klaar gemaak het nie, al die slegte goeders, alles. Imagine jy kan net 'n restart button druk en sê ek wil oorbegin. Ek wil van scratch begin. Dis soos daai as jy en jou boetie, jy en jou sibling, okay, ek dink nou spesifiek aan dit, ek en my sibling, ek en my broer, as ons 'n game speel, as ons nou sê maar byvoorbeeld, ek dink ons het altyd hierdie fight games gedoen te mekaar. Alright, so nou, my broer is obviously, hy is ouer as ek, so hy is beter as ek, okay. So, ek admit it, ek repent nou dat ek gesê het, hy is nie, maar hy was beter as ek in baie games gewees, okay, so, dis daai oomblik wanneer jy en jou broer hierdie fight game speel, ek en my broer hierdie fight game gespeel, en dis daai oomblik wanneer ek pause, want hy's besig om my te breek, en ek kan onthou op die ou TV games goed is dan, as jy pause, dan net jy kan unpause, net jou remote kan unpause, so dan pause jy hom, sê niemand moet nie dit doen nie, en dan unpause jy, en dan slaan hy die muff chops uit jou uit, en dan pause jy weer, nee, soos, nee, wow, ek het vir jou gesê, ek begin maar net 'n kans, en dan, net voordat jou lewe klaar is, dan pause jy, en dan reset jy die game, gaan jy na die console toe, en jy reset net, en dit is wat ons vandag wil, dis wat ek vandag wil uitkom, lang storie, 'n baie vinnige punt, is dat, ek wil jy ons moet vandag, voordat ons net hardloop in 2026, ja, ons het nou ons het ons plan en beplanning gedoen, ons het ons 3 habits wat ons gaan inwerk, in ons siel, gees en liggaam, ons gaan begin journal, ons gaan fokus, maar, ek wil jy op 'n plek kom waar jy sê, Here, ek wil net pause vir 'n oomblik, ja, dis tweede dag in die eerste werksweek van die jaar, dis crazy, dis mal, ek wil al die ventures wat ek aan gedink het, wil ek net hol mee, maar Here, ek wil op 'n oomblik kom waar ek net pause gou vinnig, ek wil gou vinnig pause, Here, en ek wil gou reset, Here, ek wil my doel reset, ek wil my vision vir die jaar reset, my mission vir hierdie jaar reset, want baie van ons hardloop nog dieselfde doel wat ons die laaste 20 jaar gehardloop het, en vanoggend sê die Here, hoorie, kom ons reset net 'n bietjie. Kom ek refocus jou. Kom ek fine-tune jou focus net. Dis soos daai as jy deur 'n teleskoop kyk en jy doen daai fine-tuning waar jy die beeld net bietjie mooier sien. Wat jou target is. Ek dink dit is waar ons moet uitkom vandag. Dis die eerste werkweek van die jaar. Dis besig, maar ek wil hê in 'n oomblik, pause net vinnig. En sê, Here, ek wil my doel reset. Here, wat is my doel vandag? Here, wat is my doel vir hierdie jaar? En dis net tipies daai ding wat jy in jou journal gaan skryf. Heel voor in jou journals. My doel vir 2026 is die volgende. En ervaar net 'n bietjie, bid 'n bietjie. Sê, Here, wat is my doel vir hierdie jaar? Here het ons gemaak vir 'n doel. Sy woord sê dat sy planne vir ons is meer as ons kan dink. To prosper. To give us a hope, give us a future. Sy woord sê, hy het 'n plan vir jou vanoggend.
Hy het 'n doel vir jou vanoggend. En vanoggend wil ek hê jy moet fokus op daai doel. Vanoggend wil ek hê jy moet daai game pause, die game van lewe net vinnig vir 'n oomblik pause en sê, Here, ek restart gou net my doel. Kom ek redo net my doel. Ek wil net gou vinnig my doel restart. Ek wil net gou vinnig weet wat is my wat is die einde van wat ek moet doen hierdie jaar. Want nou begin ek hardloop en ek is gefokus op my habits wat ek inwerk, want ek wil groei, ek wil self-growth, self-leadership, ek wil groei in my lewe. Maar Here, wat is my doel? Wat is my calling hierdie jaar? Wat wil U in en deur my lewe doen hierdie jaar? En dis waarop ons moet neerkom vandag. So om te sê, Here, wat is my doel vir 2026? En die oomblik wanneer ek my doel het, dan bou ek my vision. Here, hier is my doel. Here, my doel hierdie jaar is om 'n vader te wees. Okay. So simpel soos dit. Here, my doel vir hierdie jaar is, ek wil 'n vader wees, ek wil 'n pa wees. Ek wil 'n geestelike pa wees. So hoe lyk my vision dan? My vision is dat, Here, ek gaan mense, disciples, ouens wat jonger as ek is, in die gemeente, Here, ek gaan hulle, hierdie jaar gaan hulle lei, ek gaan hulle shepherd, Here, ek gaan hulle guide, ek gaan 'n pa wees vir hulle, ek gaan nie 'n drill sergeant wees nie, maar ek gaan 'n pa wees wat goed uit hulle uitroep. Here, ek gaan 'n pa wees wat geloof stuur. Here, ek gaan 'n pa wees wat empower. Ek gaan 'n pa wees wat set up, wat 'n stage create. Here, so ek gaan myself van die stage afhaal en ek gaan hulle elevate, gaan hulle empower. Here, dit is my vision. My vision is om die jong manne, disciples wat ek onder my het, te vader. 'n Vader wees vir hulle, 'n vaderfiguur wees vir hulle. Dis my vision. En saam met my vision, saam met my mission, saam met my doel, kom my habits, waar ek groei, en saam alles, as jy alles saamvat, is dit 'n wenresep op die einde van die dag. So ek wil hê, ons tyd is klaar. Ek wil hê vir vandag is, ja, alles hardloop, alles is besig, alles gaan, jy het 1001 goed wat in jou kop ingaan, wat jy wil aanvat hierdie jaar, wat se ventures jy gaan doen. Maar vandag wil ek vir jou vra, pause, reset. Moenie net pause en sê, ek gaan net terug hardloop en gou kyk, wat moet ek doen nie? Nee, reset. Begin van voor. Sê, Here, vandag begin ek van voor. Jy het my nog altyd geroep vir business en ministry. Here, maar ek wil hoor hierdie jaar, wat is my doel? Is dit net business? Is dit net ministry? Here, wat is dit? Want ons hou daai woord wat jy gehad het, maar sê, Here, ek vertrou vir 'n nuwe woord. Wys my doel. Ek wil in my doel restart. En die Here is getrou, hy gaan jou wys. Julle moet 'n geseënde week hê. Ons kuier volgende week weer selfde tyd, selfde plek. En geniet die week. Restart jou doel, pause en hardloop. Asai, blessings.